Rome brand af. Dis om jou bykie te bemoedig met Bybelgeskiedenis. Ek, Martha, dink terug aan die gebeure. Ek onthou nog. Vanaand kuier Saulus en sy beste vriend Ruben, die Sariseer. Saulus en Ruben is altyd in kompetisie met mekaar. Die Christendom is vir albei 'n seer situasie. Beide spoeg vuur en wil Christene vervolg. Vir Saulus is die vervolging ook 'n kompetisie tussen hom en Ruben. Hy het nie verniet vanaand kom kuier nie, want hy het 'n brief in sy besit, wat Ruben sou begeer om te hê. Die keiser het aan hom 'n brief met sy seelring as handtekening uitgereik om Christene in Damaskus te vervolg. Verder word hy van keiserlike logistiek, perde en selfs soldate voorsien. Dit is vir Ruben 'n oorwinning, maar tog ook 'n terugslag, want hy sou as Sariseer dit verkies het om bo 'n Fariseer die geselskap te kon lei. Weer was Saulus om een voor. Hulle lag en spot grappig, maar wanneer hulle oor die Christeninge praat, is dit 'n ernstige situasie. Vanaf die trappe na die bokamer luister se Ruben se vrou die hele gesprek af. Sy is benoud, want sy is in die geheim self 'n Christen. Sy wag tot dit donker word en Ruben vasslaap. Dan glip sy uit om aan Ananias die dringende boodskap te gee om die Christene in Damaskus te gaan waarsku. Petrus, maak op die deur. Dis Ananias. Ek moet dringend met jou praat. Ek weet julle manne is besig om te bid, maar ek het nou net van Ruben se vrou gehoor dat Saulus môreoggend vroeg met sy soldate Damaskus gaan invaar om die Christene te vervolg. Hy het 'n brief van die keiser wat hom magtiging gee. Ons moet dringend vir Barnabas en ons ander broers gaan waarsku. Is jy seker hiervan, Ananias? Waar hoor jy dit? Ja, ek is doodseker. Jy weet self hoe vervolg Saulus ons medebroers en susters sonder genade. Hy het bloed op sy hande. Petrus staan verstar en roep in sy siel uit. Help ons, Jesus. Help ons. Voor hy iets kan sê, vervolg Ananias. Petrus, ek het reeds 'n perd gehuur. Ek gaan nou van hier af tot in Damaskus. Ek sal gaan. Jy is 'n leier. As hulle jou vang, lei die Christendom daaronder. As hulle my sou vang, lei slegs my gesin daaronder. Die Here sal met my wees en die Heilige Gees sal my lei. Dit was die eerste episode van Rome Brand. Môre aand 7:30 volg episode 2. As jy dit elke aand deur die lockdown wil ontvang, WhatsApp net Rome Brand na 079-965-5026. Dit is 079-965-5026.